Goeiedag. My naam is Sniper. Ek kom doen net die ondersoek. Wie is die eienaar van hierdie staanplek? Ek wil nou nie 'n groot ding maak voor die ander mense nie. Ons het klagte gehad van die ander staan mense wat hier in die kamp is oor u kampeerplek as ek self se netheid. Ja, hulle het nou vir my spesifiek gevra om in te kom vir dit. Hoe lank kamp meneer al? Nee, ek is al meer as 2 maande hier. Maar as 'n kamper, het u ondervinding? Ja. Hulle praat van die netheid, meneer. Hulle sê dit lyk soos 'n, ek's jammer nou, want jy gaan nou goed hoor wat jy nie van gaan nou. Dit lyk soos 'n scrapyard hierso. Dit lyk of die braaiers bymekaar maak, sê hulle, en die goed's ook nie skoon nie. Maar ek meen, dit lyk vir my maar net na twee braaiertjies. Hey, ek dink julle is verkeerde ou beet. Nee, spesifiek hierso, meneer, en dan die braaiers. Ek mag nou nie Maar wie daai gepraat ek het mag nie sê van die wie dit is nie. Ek sal in die moeilikheid kom oor dit. Is een van die mense wat by om hier kamp wat daaroor gemoan het. Mag ek vra as ons nou, net waar dat agter moet ek sit, dit sit? Net agter hulle uit die oog uit, want hulle sê dit staan reg in die voorkant. Hulle sê en dit lyk haglik. Dit was die woorde. Die higiëne, dit is vuil. Ek meen, ek moet ook wel vir meneer sê, eerlikwaar. Kyk hierso, regtig waar, hierdie ook geroes. Kyk, die kos sit nog vas daarso, soos wat meneer kan sien. Ja, maar onthou, ek maak hom skoon want voor ek hom braai, is stainless steel daai. Maar ek meen, hulle sê, hoekom maak jy nie na jy gebraai het net die braaier skoon nie? Hulle sê nou sit die vleis in die vleë en die goed sit vas daar, sê hulle. Dit is wat hulle sê. Maar ek moet sê Dis die grootste klomp, laat ek dit sommer reguit sê. Dis die grootste klomp. Hier is nie eens 'n vlee hier nie. Hier is geen vlee hier. Wanneer laas het u gebraai? Ons het wanneer het jy gebraai? Gisteraand. Dit help nog baie om met iemand te Maar jy sien, maar nou is hy gisterand gebraai, die goed gaan mos nou daar vassit, meneer. Ek meen, kyk, daar's 'n vlieg juis nou, daar 'n rondvliegende ding. Ek meen, as jy hom maar dalk net kan borsel en dit net vir ons kan skoonmaak. Ek meen, dis hoekom die mense kla, want die vrou sê by haar huis, nê, is sy higiënies skoon. Sy sê maar hierdie ou lyk vir my en ek is jammer, meneer, ek weet dis iets wat u nie wil hoor nie. Dit lyk so varkhok, sê sy. Ja, sy praat. Kom kyk wat 'n vark op. Kan ek dit op skrif dan kry en dan kan meneer net ook op skrif reageer op dit? Dan is dit beter so, want anders nou hoor sê, hoor sê. Sy sê, u sê, dis een. Ja, maar jy het hom self gesien. Is dit vuil? Dit is, meneer, ongelukkig. Ek kon nie vat aan dit nie. Dit is werklik vuil. Is u ook by hierdie kampplek? Ja, Meneer? nee, ek gee nie om, maar weer daai mense kan maar huis rond op vertel. Fok. Jy weet, die kamp is reg. Hulle het op 'n stadium met hulle gemoan oor die ou se goed, weet ek. So ek weet nie of jy verkeerde mense Nee, weet hulle het nie. praat spesifiek van die twee braaiers, meneer. Ja, daar's ook twee braaiers daar. Ja, maar dis toe, meneer. Dis toe as u u vinger nou vat en u vee bo oor hom. Ek gaan u garantie, nê. Kom ons maak net so. Kyk as ek nou so maak. Sien, meneer, kyk nou hier sit dit. Maar nou wil ek jou vat. Ja, maar dit is my stupid, weet jy. Nou gaan vat daai ou se braai daar. Gaan kyk hom. Nee, echt, dis waar. Dit is so. Gaan kyk hom. Ja. Maar kan meneer my kamera sien daar? My naam is Wat is JD Heinz daar. Kamera daar. Hier is op my prank show, JD Pranks. O. Ek wil nou net sê dis 'n klomp. Wat is jou naam, meneer? Pieter Maree. Pieter. Ja, jy was besig om jouself goed op te werk hier. Ja nee, ek is 'n man bliksem sommer. Ja, jou vrou het jou gesave. Wat het jy gedink ek so aan jou? Nee, want ek was van plan as dit nou verder gaan, sal ek begin kwaad geraak het. Pieter, doen my 'n groot guns. Kyk vir my binne in daai kamera en sê "JD Pranks, jy het my." JD Pranks, jy het my. High five, Pieter.